Goeiemôre almal by Huis Karier, dit is lekker om weer met julle vandag te kan gesels. Aangesien julle ingestem het of al verpligtend ingestem het om vir die volgende paar weke na my te luister en ek dink dit gaan 'n rukkie aangaan, wil ek graag vandag begin met 'n reeks uit 1 Johannes uit. Dit is 'n reeks preke wat ek so 'n rukkie terug preek het wat ek graag met julle ook wil deel en ek dink dit is so relevant vandag. Waar het ons in donker omstandighede eindelijk is en God kom met sy lig in hierdie omstandighede in om ons ook te verlig. Kom ons, ek begin net vir ons deur vir ons saam te bid. Here, ons hê vra om vandag vir ons duidelik te laat te wys dat u die lig is in ons lewe. En vir ons te wys hoe u ook deur Jesus Christus hierdie wêreld kom verlig het. Vader, help ons om hierdie gedeelte te verstaan, wat effens meer technisch is, sodat ons u daardeur kan leer ken, en u ook kan dien. Ons bid het om Jesus se naam, Amen. Ek wil vir ons saam lees uit Johannes 1 uit. Nou, as julle Bybels by julle het, bring dit asseblief elke keer saam, dat ons mooi uit die Bybel uit ook kan fokus op hierdie vers. Ek gaan elke vers weer vir ons saam lees, sodat julle mooi die lyn ook van hierdie gedeelte kan verstaan. Hier staan vanaf vers 1. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja nie, enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon het nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig. Hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Ons gaan op al hierdie verse 'n bietjie vandag fokus en so ook saam hierdie gedeelte beter leer ken. Nou, dit lyk vir ons vandag of die wêreld baie donker is om ons. Of dit kan vir jou so voel. Jy sit in jou kamer of in die ouerhuis en het voel of die wêreld amper jou onderdruk, vir jou donker raak.
Maar die troos uit hierdie gedeelte is, Christus kom en hy verlig ons donker wêreld. En in die wonder van die drie eenheid van God, lê hierdie lig, hierdie skyn in die duisternis, wat ons ook vandag gaan sien en oor die volgende paar weke een bietjie gaan na kyk. Ons moet in diepte na Johannes 1 kyk, om die drie eenheid van God mooi te kan verstaan. En as ons Johannes 1 verstaan, dan maak die rest van die boek van Johannes eintlik vir ons baie meer sin. En dis ook om ons vandag een bietjie meer technisch na hierdie gedeelte gaan kyk, een bietjie meer exegeties. So dit gaan een bietjie kophou verg, maar jylle het genoeg wysheid om dit mooi te verstaan en mooi kop te hou. So ek wil vir ons begin en elke vers een bietjie mooi verduidelik en dan gaan ons hierdie gedeelte en die drie eenheid van God gaan ons oor die volgende paar weke baie beter verstaan. Johannes was een ooggetuie van alles waaroor hy in hierdie boek skryf. En hy skryf hierdie boek sodat gelowiges wat getwyfel het in hulle geloof sekerheid kan kry oor dit wat hy geleer het. So hierdie mense het heel moontlik aan Johannes geskryf en vir hom gevra, maar Johannes, ons het gehoor van hierdie Jesus, hierdie persoon waarvan allemaal vertel het en die wonders wat hy gedoen het en selfs dat hy die doodheid opgestaan het, maar is dit die waarheid? Kan ons dit glo? En Johannes skryf hulle en deur hierdie wonderlike boek oortuig hulle en sê, maar die disippels het getwyfel en hulle het tot geloof gekom, so julle kan ook glo, julle kan weet, dit wat hier geskryf word, is absoluut die waarheid. Die eerste 18 verse in hierdie boek is prachtig saamgestaan, dit openbaar vir ons die wonder van God, en dit is waarop ons nou gaan fokus. Vers 1 begin Johannes en hy sê, In die begin was die woord. Nou die woord is die Griekse woord logos. Nou ek gaan baie van hierdie Griekse woord praat, logos, want dit is waar hierdie eerste gedeelte eintlik gaan. En logos, die Griekse woord logos, wat die woord is, is natuurlik Jesus Christus. Hy is die woord. En Johannes begin en hy sê in die begin. En hy sê dit opsetlik, want hy wil dadelik hê sy hoorders, wat heel moontlik die Ou Testament geken het, moet dink aan die skepping, wat Genesis 1 ook sê, in die begin. So as jy in die begin hoor, dan moet jy dadelik dink aan Genesis 1, en hierdie liggie moet by jou opgaan, en jy moet weet, maar dit is in die begin, hy word hier gepraat van die skepping. Dan sê hy, in die begin was die logos, die woord gewees. Nou die logos het in die Nuwe Testamentse tyd verskillende betekenisse gehad, die woordjie woord, die woord logos. Die Grieke se verstaan van die woord logos of die woord woord, is hulle het geglo daar is 'n god of gode wat oor die heelal regeer. So daar is gode wat kyk na die heelal en dit was vir hulle, die logos was dan vir hulle die openbaring van hierdie gode aan die wereld. So, hierdie gode het hulle self kom bekend maak, volgens die Grieke, en die bekend maak was bekend as die logos. So, sommige Grieke het in 'n veel godendom geglo, en waar hulle geglo het dat die godheid is eintlik deel van die heelal, en hierdie heelal, hierdie bekendmaking vir die heelal was dan die logos gewees. Die logos was dan die wet of die reël wat die heel al saam gebind het en saam gehou het. So dit is eintlik een heeltemal in die mekaar spul, maar hierdie logos het vir die mense wysheid gegee en gesê hoe om te leef. Dit was die Griekse verstaan. Maar die Christene, die Jode aan die ander kant, het anders oor die logos gedink. Die logos word in die Septuagint, die Ou Testament gebruik vir die wyse waardeur die Here die wêreld geskaap het. So die woordjie logos, as 'n Jood die woord logos gehoor het, dan het hy gedink, ja, dit is hoe God die wêreld geskaap het.
Hy het homself deur hierdie logos bekend gemaak. Ons lees dit in Jeremia 1 vers 4, Jesegiel 1 vers 3 en Amos 3 vers 1. Maar hierdie logos en wysheid in die Ou Testament het baie dieselfde eienskappe vir die Jode gehad. Dit het eintlik vir die Jode baie dieselfde beteken. En teen die tyd wat Johannes hierdie evangelie geskryf het, was daar 'n duidelike begrip dat die logos en wysheid 'n persoonlike wese is. So die logos het hulle nie meer net gesien as die manier hoe God die aarde geskaap het of die wyse waarop hy dit geskaap het nie, maar hulle het dit begin sien as logos, wysheid, die manier waarop God alles gemaak het, is 'n wese, is 'n persoon. Dit is teen die Nuwe Testamentiese tyd. So ons kan sien dat hierdie woord eintlik 'n betekenis verwisseling gehad het van die Ou Testament na die Nuwe Testament. En hy het ook rolle gehad in die manier hoe die Here die heelal gemaak het en in die manier waarop hy homself aan ons bekend gemaak het hierdie woord. So Johannes gebruik dus hierdie term wat gesien is as beide 'n bekendmaking van God se skepingskrag en wysheid. En hy kom nou en hy pas dit toe op Christus. En hy sê vir sy lesers, die een waardeur God alles gemaak het, die een waardeur God homself bekend gemaak het, die een waarin julle altyd wysheid gesien het, weet julle, dit is Jesus. Dit is die Christus. Hy is die logos waaroor julle so gespekuleer het, want die Grieke het gesê dit is hierdie krag buite alles waardeur alles tot stand gekom het. Die Jode het gesê hy is die wysheid, hy is die krag waardeur God alles gemaak het. Hy is 'n persoon en hulle het daaroor gespekuleer want dit is hierdie bonatuurlike krag en nou kom Johannes en sê maar dis Christus. Christus is die logos. Christus is die krag waardeur God alles gemaak het. Christus is wysheid. En dis 'n boodskap wat die Here dan deur Johannes vir ons ook gee. En hy gaan aan en hy sê, die woord was, en die woord was. In die begin was die woord daar. Die woord was. Die logos waarvan Johannes praat, die woord, Jesus Christus, was in die begin reeds daar. Natuurlik nie in sy menslike vorm nie. Volledig God, Christus. Hy was in die begin reeds daar. Hy gebruik in vers 1 en 13 dieselfde woord om hierdie logos te beskryf. En eers in vers 14 begin hy 'n ander woord gebruik. En in vers 14, wat ek lees dit net vir ons, staan daar in die woord, het mens geword en onder ons kom woon. So hy praat nie meer net van was nie, maar hy het mens geword en onder ons kom woon. En hy doen dit spesifiek om hierdie tydsbegrip vir ons beter te verduidelik. Want hy wil sê, ons moet weet wanneer hierdie logos, die woord Christus, ontstaan het. Wanneer hy begin het. En hy het eers gepraat van in die begin, toe was die logos reeds daar. Toe was Christus reeds daar. Nou James White verduidelik eintlik mooi, hy sê, as jy die begin, die tydstip, want ons weet nie waar is die begin van alles nie, waar het alles begin nie, maar as jy dit 1000 jaar of 1 biljoen jaar terugskryf, dan was Christus reeds daar, dan was hierdie logos reeds daar. Hy sê, en hierdie woord is nie gemaak nie, hy was daar, hy is nie deur God geskep nie, hy was saam met die Vader en die Heilige Gees nog altyd daar gewees, Christus. Dit sê vir ons 'n bietjie iets van wat Christus prys gegee het, toe hy mens geword het. Hoe verskriklik is die vernedering vir hom nie gewees het nie, want hy was daar, alles het deur hom tot stand gekom. Hy is volledig God.
Hy is lig wat in hierdie wêreld inkom in ons duisternis. En dan gaan Johannes aan en hy sê, die woord was by God en hy was God. Hier begin Johannes vir ons iets nie sê van die woord Christus. Die woord van ewigheid af daar. Christus is van ewigheid af daar, maar hy was nie alleen nie. Hy was by God die Vader. Die woord by in die Grieks dui op 'n ruimtelike teenwoordigheid, dat hy by hom was, naby hom was. En daar was 'n wederzijdse verhouding tussen die woord en God gewees, die Vader en die Heilige Gees. So hulle het in perfekte harmonie met mekaar saamgewerk, van aangesig tot aangesig was hulle by mekaar, hulle was in 'n intieme verhouding met mekaar. Dit beskryf ons hierdie drie eenheid, nee, dat hulle drie persone is, maar een God. En Johannes sê nie, die logos, die woord, is die Vader nie, maar hy is by die Vader. So, ons moet dit baie mooi ook onderskei. Nee, Johannes sê nie, hy is een model van die Vader, so hy naap die Vader, nie. Hy is een persoon op zichzelf. Hy sê die Godheid is ook van toepassing op Christus. So die Vader is volledig God, maar die Seun, Christus, is ook volledig God, en die Heilige Gees is ook volledig God. Hulle is nie een klein bykie Godheid, wat een God vorm nie, maar volledig God. Dit gaan ons verstand te boven, as ons daarom dink. God is soveel groter, as het ons kan dink. Behalve, ek sê dit eintlik mooi, hy sê, as jy God in jou verstand kan opsom, dan is hy nie werklik God nie. En dit is werklik so. Nou gaan Johannes aan, en hy sê in hierdie volgende vers, in vers 2, sê hy die volgende, hy was reeds in die begin by God. So Johannes sê nie dieselfde as in vers 1 nie. Hy het daar gesê, die woord was by God, en nou sê hy, die woord en God was van die begin af saam. So Christus was reeds daar, en die Vader was ook reeds daar. Hulle was, het saam bestaan. Christus is nie gemaakt nie. Hy was nog altyd God. Vers 3, die eerste gedeelte, sê alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Die woord Christus was die agent waar deur alles gemaakt het. Die Vader het alles geskep, maar hy het deur Christus geskep. In vers 3, die tweede gedeelte in vers 4, sê hy dan, hierdie logos, die woord, is die oorsprong van die lewe. Christus is die oorsprong van die lewe, en met lewe word die ewige lewe bedoel. Nie net ons lewe op aarde nie, maar alle lewe. Dit is die lewe van 'n persoon wat deur die Here regeer word. Dat jy nie nou net lewe nie, maar vir ewig gaan lewe. En Johannes verwys dit nie na 'n biologiese of natuurlike lewe nie, maar na die ware lewe. Nie na die lewe net hier op aarde nie, maar wat lewe is. En die fokus is nie hier op fisiese lig nie, maar geestelike verheldering. So as hy sê, die lig het in die wêreld gekom, dan beteken dit dat hy vir ons kom wys het, waar oor die lewe gaan, waar oor lig gaan. Dit gaan nie oor geld of sport of enige iets anders nie, dit gaan oor God, en om vir hom te lewe. En as jy vir hom lewe en in hom glo, dan het jy die ewige lewe, en dit is waartoe ons streef. Hy sê in vers 5 dan, die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Donker is alles wat nie lig is nie. Donker is sondig, boos en dood. Dit is goeder soos virusse, siektes, teespoed, wat ons vandag ervaar. Dit is alles wat donker is in ons wêreld. Maar nou sê hy,
Die lig het in die wêreld ingekom en hy vat hierdie donkerte weg. En dit beteken vir die gelowige dat Christus kom in die wêreld in en hy gaan 'n einde maak aan hierdie donkerte, hierdie siekte, hierdie dood, hierdie teëspoed wat ons ervaar. En die feit dat die donkerte die lig nie kan oorweldig nie, is 'n oneindige waarheid vir ons. Die donkerte in hierdie wêreld gaan nooit die lig van Christus kan oorweldig nie. Dit is, die lig van Christus is te groot vir die donkerte van hierdie wêreld. Hendrik sê, soos die son skyn die lig van Christus in die moederbelofte. Die lig van Christus het gekom in die moederbelofte, in hierdie donker wêreld wat oorwin word deur Satan, en hier kom 'n lig. En die moederbelofte wat vir ons beloof dat uit die geslag van die vrou sal daar iemand kom om die slang se kop te vermorsel. Dit kom in die boek Exodus, deur die paaslam skyn hierdie lig wat sê maar God red sy volk uit die land Egypte. In Levitikus deur al die offers kom hierdie lig van Christus 'n stukkie deur. En het skyn en het wys vir ons, maar jou sondes maak donker, jou sondes maak dood, maar daar kom 'n lam wat vir ons sondes kom betaal. En in Christus kom hierdie lig en hy skyn in die wêreld. Want al hierdie siektes, al die dood, al die gevolge van die sonde kom maak Christus, kom sterf hy voor, sodat hy eendag as hy weer kom dit finaal kan weggaan. En nou, die gelowige wat in hom glo, het hierdie lig in sy lewe, want ons leef nou tot in ewigheid. Jou dood is net 'n oorgang na die ewige lewe. Dit is wat die lig vir ons beteken. In vers 6 sê Johannes dan, daar was 'n man wat kom gestuur is en getuig van die lig en sy naam was Johannes. Johannes se koms word totaal anders beskryf as Christus se koms. Johannes was nie, maar hy is gestuur. Hy is op 'n spesifieke tyd in die geskiedenis gestuur om hierdie lig vir ons te kom wys. In vers 7 word Johannes se belangrikheid verder vir ons beskryf, want hy skryf om vir die mense te wys dat Christus die waarheid is. Hy is getuie daarvan. So ons kan hom glo. In vers 8 word nou in die negatiewe net gesê wat in die positiewe gesê is. Maar wat beteken hierdie gedeelte vir ons? Dit was nou 'n baie tegniese beskrywing daarvan. Wat is die essensie van hierdie gedeelte? In die eerste plek is dit dat Christus is die woord. Hy is die woord. Hy en die Vader was van die begin af reeds daar gewees. Dit leer ons in Genesis 1 vers 1, dat die Heilige Gees ook daar was, so God drie enig was in die begin reeds daar gewees. Hulle is nie gemaak nie, hulle was daar. En Christus en die Vader is nie dieselfde persoon nie. Hulle is al twee God, maar hulle is nie dieselfde persoon nie. In die skepping het die Vader, Seun en Heilige Gees in harmonie saamgewerk as een God, Vader, Seun en Heilige Gees. Maar weet julle wat die wonder van hierdie gedeelte? Is hierdie heilige, almagtige, enige, drie enige God kom en hy kom aarde toe om weer vir ons sy lig te gee in die duisternis van hierdie wêreld. En dis al waar jy lig kan kry. In hierdie gedeelte is daar 'n skerp kontrast tussen die ware lewe en ons skynlewe. Dit is in die ware lewe wat deur God verlig is en ons skynlewe wat ons baie keer dink maar alles wat ons doen is nie moeite werd en ons lewe draai net oor onsself. Want ons leer nou deur Christus dat die Here alles gemaak het. En daarom as jy werklik wil lewe, moet jou lewe deur hom beheer word. Dit is waaroor die lewe gaan. En dis hoekom Paulus by die besef kan kom om te sê maar as ek lewe is my lewe Christus, maar om te sterwe is ook vir my wins. Of ek lewe en of ek sterwe, my lewe gaan oor die Here. Dit is die lewe.
Dit is wat hy vir ons kom wys het deur Christus. Na die sondeval het die lewe nie meer oor die Here gegaan nie. Maar nou kom Jesus en hy wys vir ons wie die Vader is. En hy sterf vir ons en hy verlos ons en nou het ons lewe weer betekenis. Nou nog word ons lewe baie keer gekenmerk deur 'n gejaag na wind. Ons doen goeders en ons is besig met allerhande dinge behalwe die Here, maar as jy wil hê jou lewe moet werklik iets beteken, jy moet leef vir die Here. Dinge wat wel betekenis het, is jou verhouding met die Here en jou medemens. Liefde vir God en liefde vir jou naaste. Weet jy, wanneer die lewe vir jou donker is, is dit soms 'n teken dat jy moet herfokus. Gaan kyk uit die woord en deur die werking van die Heilige Gees na die werklike waarde van die lewe en fokus daarop. En al wat werklik waarde het, is jou verhouding met die Here. Deur die lig van Christus sien ons dat die Here is die een wat van ewigheid af leef. Hy is die een wat daar is, hy is die een wat alles gemaak het en daarom moet ons lewe oor hom gaan tot eer van die Here leef. Dit is die lewe. Gaan vandag en elke dag en fokus op hierdie verhouding. En dan sal jy weet en troos hê dat jy kan lewe tot eer van die Here. Maar selfs as jy sterwe, dan het jy die lewe, want jy leef vir die Here. Mag dit elkeen van ons vandag troos en vir ons ook die Here se vrede gee. Kom ek bid vir ons saam. Here, baie dankie dat ons so by mekaar kan kom en tot u kan bid en uit die woord uit ook u troos kan vind. Ek wil u vra met elkeen in huiskaree te wees, sodat elkeen deur u vrede en u troos bewaar kan word en elkeen u lig in hierdie duisternis kan sien. Dat Jesus gekom het juis om vir ons te wys waaroor die lewe gaan. Juist om vir ons te wys dat daar 'n einde gaan kom aan hierdie lewe en dat U die lewe is. Bid om bewaar ons deur hierdie week sodat ons op U kan fokus en ons verhouding met U kan groei en help ons land en die wêreld om sterk te staan te midde van hierdie virus en as dit U wil is dat dit ook vinnig sal verbygaan. Ons bid dit om Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat ek weer dag saam met julle kon spandeer. Mag julle 'n wonderlike dag hê en ook elke dag die genade van Christus beleef.